In 'n oogknip kan 'n mens se lewe verander. Eintlik letterlik. Ons het die laaste 3 jaar beleef hoe mense in ons vasgejaag het of vasgery het en in 'n oogknip is ons motors se kondisie en ons eie rekeninge, bankrekeninge, al die goed verander in daardie proses. Gelukkig het ons daarom versekerings ook gehad. Maar jou lewe kan so vinnig in 'n ongerieflike situasie verander omdat iets slegs met jou gebeur. So ons wil nie die oogknip van slegte omstandighede hê nie. Ons wil graag die oogknip hê dat iets in 'n oogwink kan verander, in 'n oogknip kan verander in iets beters. En daarom beteken dit, ek onthou met die wêreldbeker het daar een ou so gesit, daar was so 'n advertensie as ek reg onthou, wat hy sy oë oopgehou het met vuurhoekies. So ons wil as dit ware amper ons oë bly oop hou vir die goeie goed wat op ons pad kom en ons wil 'n oogknip toemaak vir die slegte goed wat op ons pad kom. Nou Paulus sê goed kan in 'n oogknip verander en dit het hy te doen met ons liggame wat van verganklik na onverganklik moet verander. Dit is interessant dat God dat jy so vinnig kan laat gebeur. En Paulus skryf daarvan in 1 Korintiërs 15 vers 52. Hy sê by die laaste trompet sal dit in 'n oomblik, in 'n oogknip gebeur, want die trompet sal weer klink en die dooies sal as onverganklikes opgewek word en ons sal verander word. Die punt is ons kan oogknip gebede bid. Gebede dat God in 'n oogknip ons situasie of ander se situasie kan verander. Ons kan hierdie oogknip gebede vir verandering bid sodat die hele wêreld se situasie kan verbeter en ons almal meer vrede, meer vreugde, meer gesondheid kan beleef. So kom ons hou aan met oogknip gebede. Leef geïnspireerd.